Resepkaas, waar ons dieper kyk, groter vrae vra en ontdek hoe Jesus steeds die wêreld verander. Het jy al ooit 'n goeie speurverhaal gelees? Die skrywer gee nooit die antwoord op bladsy 1 nie. Hy los klein leidrade langs die pad. 'n Goeie Dion Meyer boek doen presies dit. En wanneer jy die einde bereik, besef jy die antwoord was die heeltyd reg voor jou oë. Jy het nie net geweet waarna om te kyk nie. Ek dink dit is presies hoe die Bybel geskryf is. Die Bybel is vol broodkrummels. Neem die verhaal van Noag. Skielik verskyn die getal 7 oral. 7 pare reindiere, 7 pare voëls, 7 dae voordat die reën begin. Dit is nie toevallig nie. Die skrywer wil hê jy moet terugdink aan die eerste 7 dae van Genesis, toe God die wêreld geskep het en 7 keer verklaar het dat dit goed is. Dan hoor jy weer van diere volgens hulle soorte, van voëls, van land, van water. Dit klink bekend, want jy het dit al gehoor. Die skrywer is besig om jou terug te neem na Genesis 1. Hy wil hê jy moet besef dat God nie bloot besig is om iets te vernietig nie. Hy is juis besig met die teenoorgestelde om 'n nuwe skepping voor te berei. Dit gebeur reg deur die Bybel. Tuine wys vooruit na nuwe tuine, water wys vooruit na nuwe lewe, berge word plekke waar God homself openbaar, rus wys vooruit na die rus wat Christus uiteindelik bring. Die Bybel is nie net 'n versameling losstaande verhale nie, dit is een groot verhaal waarin elke hoofstuk na die volgende een wys. Miskien lees ons die Bybel soms te haastig, ons soek vinnig 'n toepassing of 'n antwoord, terwyl die skrywer sê, stop 'n bietjie. Het jy die broodkrummels raak gesien? Of het jy dit gemis? Hoe meer jy die Bybel lees, hoe meer ontdek jy dat God al van die eerste bladsye af besig is om na Jesus te wys. Dit is ook ons gebed hier by SA Gemeente, dat ons nie net verse uit konteks sal ken nie, maar die groot verhaal van God sal ontdek. Want wanneer ons die broodkrummels begin volg, ontdek ons dat hulle ons uiteindelik altyd na Christus lei. En dit is juist daar waar ons ontdek hoe Jesus steeds die wêreld verander. Tot môre, mooi loop.